Ek het my salaris vervang met my selfoon. Ek het in November 2024 bedank na 17 jaar en dit was omdat ek nie met my salaris kon deurgekom het nie. Ek weet nie wie van julle nog vandag by die werk sit en elke maand is jy net nog onderdeur nie. Nou dit was ek gewees. Maar ek het 'n keuse gehad. Ek kon so bly leef het of ek kon 'n verandering maak. Ek het besluit om 'n kans te vat op myself. Ek het 'n program gekoop en ek het geleer hoe om dit te doen. Lang storie kort, ek het uit die skuld uitgekom. Ek het al my skuld afbetaal en ek kon uiteindelik na myself begine kyk. Ek het met vakansies gegaan. Ek het vir die heel eerste keer in my lewe het ek oor see gegaan. En ek het dit self betaal. Baie mense gaan vir die eerste keer in hulle lewens oor see as gevolg van werk wat hulle kan stuur. Ek kon dit op my eie doen. Ek het 'n jacuzzi ingebou. Dit was my grootste droom om my eie jacuzzi te hê. Ek kon dit doen. Alles wat ek in daai jaar reg gekry het, was as gevolg van die program wat ek gevolg het. Nou dis baie eenvoudig, dit is stap vir stap. Jy moet net die metodes volg wat vir jou uitgesit word. Daar's training elke liewe dag. En dis wat ek gedoen het en dis hoe ek suksesvol geraak het. As jy nog nie 'n addisionele inkomste het nie. As jy nog nie besef dat die wêreld besig is om digitaal te gaan nie. As jou oë nog nie oop gegaan het om te besef dat die middelklas teen volgende jaar gaan wegval nie. Jy gaan of baie goed doen of jy gaan baie sleg doen. Waar is jy vandag? As jy in die middel is en jy kry klaar swaar, is ek baie jammer om vir jou mee te deel. Dit gaan nie beter raak nie. Jy gaan vandag nog 'n besluit moet neem om 'n verandering te maak. Op my profiel is daar 'n skakel. As jy op hom klik, dan gaan jy kan gaan na video's wat jy kan gaan kyk en dan is daar ook PDF's. Ek het selfs die PDF vertaal in Afrikaans om dit makliker te maak vir ons mense. So as jy wil gaan kyk hoe werk dit, gaan laai daai PDF af. Kontak my, stuur vir my 'n e-pos of stuur vir my WhatsApp en vra vir my dat ek vir jou deur hierdie hele program vat. Ek doen demonstrasies spesifiek vir mense wat nie op 'n webinar wil gaan nie. Jy wil nie e-mails kry nie. Jy wil by my hoor hoe werk dit. Dan gaan ek vir jou kan wys presies wat ek doen. Dis eenvoudig, dis stap vir stap. Maar as jy nie bereid is om instruksies te volg nie, as jy nie bereid is om jou eie werk te doen nie, as jy nie bereid om 'n bietjie uit jou comfort zone uit te klim nie, dan hoef jy nie eers die PDF te gaan aflaai nie. Maar as jy op daai punt is waar jy sê, ek is nou gereed om enigiets te doen en ek gaan vir Latasha vra, dan gaan jy in daai skakel in, klik daarop, kry daai PDF en kontak my. Ek help vir jou met die grootste liefde. My sterkpunt is one-on-one. Ek werk baie beter met mense op 'n 1-tot-1 basis want ek kan dan met jou connect. Ek help jou om jou audience te vind. Ek doen ook audits en ek help vir jou hoe jy jou content kan verbeter. Ek het selfs payment plans. Ek help mense om te begin. Net omdat jy altyd die afskeep een was, net omdat jy altyd die een was wat nie raak gesien was nie, beteken dit nie dit hoef jou lewe verder vorentoe te wees nie. Kies jouself. Kies 'n beter lewe. Kies om vir die eerste keer in jou lewe op jouself trots te wees. Jy hoef nie te wag dat enige iemand anders waarde in jou raak sien nie. Jy is waardevol. Jy is geskape vir 'n doel in hierdie lewe. So staan op uit daai swartgalligheid. Staan op uit daai ek is 'n verloorder. Staan op vandag. Reik uit na my toe. Jy het nie nodig om te betaal vir personal development en al daai tipe jazz wat nou in die rondte aangang nie. Ek kan vir jou alles gee. Ek het daai kursusse klaar betaal en ek sal dit met liefde met jou deel. So ruk jouself vandag reg en maak gereed vir 'n splinternuwe toekoms. Sê gereed in die comments en dan doen ek en jy dit saam.